Goeiedag, baie welkom hier saam met my Pieter Lourens van Grensloos Internet Radio se kyk radio programmetjie. Ek kom vandag na u toe met 'n groot versoek op my hart. 'n Hart wat vol hartseer is, bekommernis is, maar terselfdertyd 'n hart met hoop vir die toekoms. En dit alles gaan oor Suid-Afrika. U weet, ons is in die afgelope tyd het ons hierdie geweldige droogtes in Suid-Afrika beleef en die mense het saamgekom en begin bid en die reën het begin val. En ons is ontsaglik dankbaar daarvoor. Maar dit leer ook vir ons 'n les. En die les wat dit vir ons leer is dit wat God vir ons in Christus in die woord sê. En hy sê, as twee van julle op aarde saamstem oor enige saak en julle vra my Vader in my naam, sal hy dit vir julle gee. Jy weet, nou kyk ons vandag na Suid-Afrika en ons kyk na die omstandighede in ons land. En ons is bekommerd oor ons land. Ons kyk na die ekonomie en ons sien dat dit al hoe swaarder en swaarder gaan en die mense trek swaarder en armoede word al hoe meer en meer in die land. Maar dan verder kyk ons en ons sien en ons kyk na die korrupsie in die land. Ons sien daar is diefstal en bedrog op besigheidsvlak. Maar nie net op besigheidsvlak nie, ons sien dit selfs ook in die politieke partye, in die regerings, in die munisipaliteite. En dit uit die aard van die saak kos ons land miljoene en biljoene rande, wat nie goed is vir niemand nie. Bo en behalwe dit sien ons dat ook waarmee ons in die gesig gestaar word, is die geweldige geweld. En dit is, weet wat, dit is nie net teenoor die wit man of die swart man of die Afrikaans of die Zulu of die Xhosa nie, of die Engelsman nie, dis teen die hele gemeenskap. Ons sien wel ook onder andere in die plaasgemeenskappe sien ons hierdie moorde, hierdie wreedaardige moorde met die martelings wat daarmee gepaard gaan. Suid-Afrika het hulp nodig. En u weet en ek weet, daar is hulp. En ons hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. En ek en jy weet dat in Jesus Christus, dit is waar die oplossing lê. En ek wil vir u oggend vir u vra, wil u net hierdie paar minuutjies saam met my afstaan en kom ons bid tot God. Kom ons nader tot God en vra dat hy ons land red. En jy weet, die woord sê vir ons die volgende. Die woord sê vir ons die volgende: as twee van julle op aarde saamstem oor enige saak, sê Jesus Christus, sal my Vader dit vir julle gee. Die ander ding wat hy vir ons sê, hy sê wat julle bind op die aarde, sal gebind wees in die hemel. En wat julle losmaak op die aarde, sal losgemaak wees in die hemel. Derde skrifgie wat ek vir julle wil aanhaal, is daai een van die wapenrusting. Hy sê, die wapenrusting sê, ons swaard is nie gewere en knippels en messe en knopkiere en so goed nie, maar hy sê, ons swaard is die gees en die woord van God. Nou, boetie, sussie, jy wat na my kyk, wil jy nie net gou saam met my kom? Kom ons maak ons oë toe. Kom ons kom saam in eenheid. En kom ons nader tot ons Vader in Jesus Christus naam en vra vir redding vir ons land. Vader, ek en hierdie vriend, my boetie, my sussie, wat nou hier na my kyk en luister, Vader, ons kom na aanleiding van u leiding in die woord. Ons kom in eenheid saam na u toe. Vader, en ons tree in vir ons land, Suid-Afrika. Ons tree in vir wit en bruin en swart, Afrikaans, Engels, Zulu, Xhosa, al die tale, al die kulture in die land. Vader, ons weet die antwoord en die redding en die verlossing is in U in Jesus Christus. Vader, dankie dat ons weet, soos ons tot U nader, Vader, hoor U ons. U sê vir ons, nader tot my en ek sal tot julle nader. En Vader, dankie dat ons weet nou, omdat ons na U toe nader, daarom, Vader, hoor U ons en U verhoor ons gebede, Vader. Vader, ons bid vir ons land. Ons bid, Vader, dat mense in beheer kom van besighede, mense in beheer kom van munisipaliteite, mense in beheer kom in regeringsposisies. Vader, wat U ken en U liefhet en die mense liefhet. Want Vader, ons weet, as die wat in beheer kom, maak nie saak watter taal hulle is, maak nie saak watter kleur hulle is nie, Vader, as die wat in beheer kom, U ken in Jesus Christus naam, as U liefde in hulle harte is en hulle word gelei deur U Heilige Gees, dan Vader, gaan hierdie land, Suid-Afrika, 'n wonderlike land wees. Vader, ons bid dat ons land 'n voorbeeld sal wees vir die wêreldlande en dat hulle sal sien omdat hierdie volk Jesus Christus as die enigste verlosser en saligmaker erken, dat hierdie land voorspoedig is. Vader, ons kom nou en ons gebruik ons lippe en ons bind die werke van die bose. Magte van korrupsie, magte van geweld, magte van haat. Ons kom op teen jou in die naam van Jesus Christus. Satan, ons bind jou werkinge. En God sê wat gebind is op die aarde, is gebind in die hemel. En Vader, ons maak los liefde, vrede en u wysheid in die naam van Jesus Christus. My boetie, sussie in Christus, ek vra dat jy die boodskap sal uitvat. Deel hierdie videoetjie, sê vir die mense, kyk daarna, bid net hierdie paar minute saam met Pieter van Grensloos. Versprei die nuus, gaan na jou kerke toe, gaan na jou Christengemeenskappe toe by die werk, jou vriende, jou familie, en sê kom ons bid net vir 5 minute vir ons land.